Potgooi met Mel. Ja, daar is dit nou. Hier is ek, in Bloemfontein. Dis daarom toe nou nie so koud nie, né? Want ek was baie bang vir hierdie Vrystaatse koue. Dit raak koud hierso. Ja, ons het gehoor. Mel, 'n storieverteller, 'n musikant, 'n liedjieskrywer as ek dit so mag doen en dan boonop dit ook nog 'n komediant. Hi. Mel, welkom by Milie FM. Dankie dat jy by ons kom kuier. Dankie dat jy 'n tydjie gemaak het uit jou agenda uit om met ons bietjie te kom chat oor jou. Nee, jy's welkom. Is lekker om hier te wees. Lekker. Nou van drama, kom ek begin dit eers so. Dis daarom 'n internet sensasie wat jy geraak het, nê. Jy kan jy glo. Yes. Nee, het jy nou toe ons nou jonger was nou gedink dit gaan nou 'n ding wees. Dat daar iets op 'n rekenaar gaan wees of op 'n foon en jy kan iemand wees op die internet, op mense se fone. Die regte term daarvoor is dan nou 'n influencer, nê. Ja, wel Ja, in Afrikaans is dit nou 'n smaakmaker. 'n smaakmaker. Ja, dis nou die Afrikaans vir influencer. Dis nou 'n baie interessante woord daai. Potgooi ook. Ja. Dit dan nou gesê van drama en van onderwys af nou na 'n komediant toe en 'n storieverteller. Hoe? Jy weet as jy mos nou in 'n kultuurveld wil ingaan, as jy mos nou jonger is dan dink jy ja, ek gaan 'n kunstenaar word of ek gaan 'n aktrise word, maar die pad om so iets te word is nie so maklik nie. Dis nie soos o, jy stap nou in Hollywood in en nou sê jy aktrise nie. Dis mos nie so nie. So jy moet nou eers 'n bietjie Ek moes eers bietjie geleef het. Ek voel ek moes eers bietjie geleef het. In my jong 20's was ek vir baie audisies. Ek was in die Bromilda van Rensburg se agentskap. En sal jy nou glo, toe kry ek toe nou na sekere 100 audisies, kry ek toe nou 'n rol in Binnelanders, maar net 3 episodes. En toe ek dit nou doen, toe besef ek maar hierdie is nie baie lekker nie. Soos ek het dit nie geniet nie. Want jy sit en wag mos nou met jou woorde totdat hulle jou roep en dan gaan sê jy nou jou paar woorde en dan is dit nou dit. En toe dink ek ja, maar dalk wil ek nie 'n TV-aktrise wees nie. En toe gooi dit al my drome. En toe is ek nou maar net wat ook al iemand vir my werk gee, ek sê ja, is reg. Ek het al wat 'n werk is al gedoen. 'n vrou van vele talente. Ja, nee, baie dinge gedoen. Ek het op 'n stadium 'n besigheid gehad waar ons kostuums gemaak het en kostuums uitverhuur het en gesiggies geverf in die mall en ek was by partytjies, die entertainment tannie waar daai balloon animals vou. Dis reg, ja. Ek het dansworse gekry wat vir my gewerk het en sulke goeters en net soos crazy en 'n drama klas klub en goed. En ja, en toe gaan ek oor see en toe ek terugkom toe ek in my 30's en toe ek net soos ja, ek weet nie wat met my lewe te doen nie. Wat gebeur nou volgende, ja. Ja. En toe hoe het die ontstaan gekom van Mel die storieverteller? Wel, TikTok het toe nou begin. Dis reg, ja. En ek het tydens lockdown, ek weet almal sê altyd ja, tydens lockdown het die mense groot gegaan op TikTok en so, want niemand het iets om te doen nie. Maar ek was nie een van daai wat tydens lockdown begin het nie. Ek het gekyk, maar ek het ook gewerk want ek het aanlyn skryfwerk begin doen vir publikasie oor oorsese publikasiehuise. Betaal hulle my vir 'n storie. En toe is ek soos eendag dit was soos half amper toe lockdown nou besig is om te gaan. Ja. Toe dink ek, kom ek maak ook 'n TikTok. Ek is seker 32. Kom ek maak 'n TikTok. En is dit nou die een waar jy lyk soos 'n nar na vore gekom het? Waar was dit? Nee, ek weet nie, my huiswerk sê vir my hierso jy het jou TikTok loopbaan gemaak en een van die TikToks wat na vore gekom het waar jy 'n opmerking gemaak het jy lyk soos 'n nar. Oh, wow. Many moons ago, ek dink dit was 2020 somewhere there. Maybe, wel jy onthou beter as jou navorsing is beter as my geheue. Ek het net 'n paar ek weet nie of jy daai lip syncs gedoen het. Onthou jy daai lip syncs? Wat jy die miming doen, ja? Ja, ek het dit begin maar met dit lip syncs en goed. Ek onthou daai een uitdaging waar jy die rou eier, die shot whisky en die suiker moes gedoen het. Ek het hom gedoen. Hom het ek gedoen. Wel, een Bloemfontein sal ek glo. Jy het seker 'n paar van hulle gedoen, maar nee, so. En weet jy wat, né? Toe dink ek nou, as jy wil uitstaan, daar's honderde duisende mense wat hierdie goeders doen. So, as jy nou wil uitstaan en jy wil hê mense moet jou raak sien, wat gaan jy doen? Jy moet iets anders doen. Jy moet iets anders doen. En ek het actually gaan Google, how to be a famous TikToker, how to make it in social media. Jy moet asseblief daai link met my deel. Dis nou 4 jaar terug. En toe sê hulle, jy moet jou eie oorspronklike sounds maak, jy moet video editing doen, wat ook al. En toe maak ek my heel eerste video
wat ek soos 'n klein kort teks geskryf het. Ek het gemaak asof ek 'n meisie is wat in 'n mall loop en vasloop in haar ex en langs die ex staan 'n nuwe girl. En ons het soos 'n vinnige gesprek en ek kyk nou vir die girl uit en ek speel toe nou myself en die ex. Aha, en dan draai En jy ek nog het die verskillende emosie stemme. ook hoor. Ja, en ek doen toe my editing hoor. Ja, die editing was horrible daai tyd. Dit was 'n lang pauses tussenin. Maar ja, dit is ek voel daai video was soos half toe nou my eerste een wat ek nou dink, okay, hierdie kan nogals iets wees. En ek geniet dit en so. En daar het dit begin en toe dit net baie vinnig gegroei van daar af. Nou, as ek nou so kyk nou na jou optredes wat jy doen, almal is mal. En as 'n enkel vrou storieverteller wat daarso op die verhoog is, ek kan my indink daar moet sekere uitdagings wees om so 'n show aan die gang te kry, as ek dit so mag stel. Wil jy nie met ons deel wat vind jy is vir jou uitdaaglik in sulke geleenthede nie? Ons praat nie van die show self nie, ons praat van hoe kom jy by jou konteks uit? Hoe gebruik jy jou kreatiewe prosesse? Wat is jou uitdagings en jou struikelblokke om hierdie fantastiese Mel die storieverteller te wees? Hoorie, ek dink vir my kom storievertelling baie natuurlik. Soos wat vir jou dalk radio-omroepwerk natuurlik kom of met mense gesels natuurlik kom. Ja. So dis vir my natuurlik. En ek dink dis net 'n natuurlike talent wat ek het. Waar ek weet ander mense sukkel rarig om 'n storie aan mekaar te sit of as jy vir hulle sê jy moet nou 'n 90 minuut show hê, dan dink hulle, "Ja, hoe gaan ek 90 minute se materiaal kry?" Maar ek moet my goed verkort. Ek het gewoonlik te veel en my struikelblok is om dit te kompak. Om seker te maak dis kort genoeg en impakvol en dat jy jou punt ook nog kan oordra. Ja, sonder om prekerig te wees. En terwyl ek my styl volg. So dis nou nogals 'n lekker ding wat ek in hierdie 2 jaar uitgevind het is my styl. Wat is my styl? Want jy moet tog ja, soos wat jy ook nou gesê het. You have to be true to yourself en dis vir my baie belangrik. Ek wil nie ander mense kopie of hulle resep volg nie. Ek wil kyk wat's my resep en wat werk vir my en wat is lekker vir my gehoor om na te kyk van my af. Hoe jy jou temas kies en al die paste van. Dis baie so ek het my eerste een almal is mal was meer soos wat ek praat oor myself en 'n ervaring toe ek in Londen gebly het vir 'n rukkie. Het sy met al daai ballonne in die agtergrond. Ja. En hy's verniet op YouTube. Ek het hom afgeneem vir die mense om dankie te sê. Niemand hoef te betaal nie. Sorry, ek sal hom weer sê. Niemand hoef te betaal nie. Hulle kan dit verniet gaan kyk op YouTube. Dis my dankie want die mense het net opgedaag na my shows van die internet af, kaartjies gekoop en gekom en so dit was my dankie, soos 'n verniet show. Wat was daai kos, daai Franse kos wat Fanny gemaak het? Wat is Francois? Ja. Jy het dit gekyk. Ek het dit gekyk. En dit is vir my baie mooi hoe jy die karakters 'n inleiding gee en die hele persona ombou. Dis baie uniek vir ek moet sê dis baie cool. Dis so lekker om die karakters te beskryf en so. Dis vir my 'n lekker ding. En dis wat mense sê is ek teken 'n prentjie. En ek dink dis my en jy kleur hom mooi in ook. Ja, en dit kom natuurlik want dis so ek het in my kop sien. Ek het net 'n way om dit dan in woorde te sit, dit wat ek sien. Nou met meer as 380,000 volgelinge op die sosiale platforms en al miljoene views en jy's nou al aan die gang sedert 2020. Hoe hou jy jou content so vars? Wat's jou geheim wat jy doen om nog steeds daar op die aanlyn platform te bly en gesien te word en nog steeds aan te gaan? Wat's jou geheim? Ek weet nie. Ek dink ek het 'n baie analitiese brein. Jy weet as jy daai toetse gaan doen, mos vir jou persoonlikheidstoetse. Of jy nou emosionele analities of 'n amiable of 'n drywer is. Yes. So my nommer 1 skill is analities. Sal jy nou glo vir 'n kreatiewe persoon om analities te dink. Ja, so en ek kyk na goed, ek kyk na trends, ek kyk wat is nou te veel oor gepraat. Ek is ook ek het recaps gedoen op 'n stadium van kyk net realiteitsprogramme en dit was vir my lekker, maar almal doen dit. Dus ek moet 'n ander way kry om hierdie te doen want almal doen dit en toe ek dit begin karakteriseer en toe laat mense dit. Dit is van die Real Housewives van Pretoria. Toe wat ek is nou Kiki en dan's ek Mel en ek het hulle gekarakteriseer. So dit was 'n ander tipe recap. Dit vat baie lank, so ek doen nie dit nou meer nie en ek het nie tyd eers meer om my hele reeks deur te kyk nie, maar dit was vir my lekker, so ek dink net ek
kyk net anders na goed. Ek was nog nooit 'n skaap tipe nie. Ek Nog nie oor die skaapmentaliteit gehad en die trop gevolg. Ja, ek van jongs af is ek nie so nie. So ek dink, ek het een keer gespot, ek het begin hierdie boots dra. Na hierdie enkel boots met soos veters. En ek het dit oor sê met die hak. so bietjie van 'n platform, bietjie van 'n hoogte. En mense het my so gespot omdat ek hierdie skoene dra want dit was nou so weird. En 'n jaar later toe dra almal daai tipe boot. Dis so army tipe boot gewees. En ek dink net ek sien net die trends kom en ek's voor dit. Hulle sê mos al party mense is 'n paar stappe voor. So miskien is ek dit klink of ek nou my beel omtrent blaas. Nee, glad nie, want dit is wat vir jou werk. Dit is wat jou content vashou en relevant hou en dankie dat jy met ons deel. Jy's welkom. In jou eie storie vertelle, maak jy gebruik van jou volgende talent ook en dit is jy het 'n baie mooi stem. O, jene hoor, ek het nie besef. Nee, die stem doen toe nou ook iets nie. Ja, nee. Hoe inkorporeer jy jou liedjies skryf en jou temas in jou optredes met storie vertel en al die waar gaan jou gedagtes daar? Hoe werk jou kreatiewe proses in daai mate? Ek dink 'n storie soos 'n musical mos. Ek weet nie of jy hou van musicals nie. Ek dra kennis van hulle en ek het al so 1 of 2 gekyk, maar dis nou nie my heel mees gunsteling nie. Ja, ek is mal oor 'n musical want die ding van 'n musical is die storie is in die musiek en dit dra by tot by die storie. En ek dink net altyd as ek in 'n gehoor sit, wat wil ek sien? Partykeer as jy vir 'n uur en 'n half lank na iemand moet luister, net moet luister, hulle praat, dan raak dit so vervelig. So wat kan jy inbring net vir 'n bietjie van 'n switch up? Ja. Party mense gebruik props of hulle het 'n kostuumverandering en ek het die kostuumverandering ding probeer, maar dit vereis 'n bietjie. Ja, nee, en ek het dit gedoen en dan voel ek net ek breek my vloei. So ek bring 'n cool prop en toe ek nou aan die liedjies gedink. Wat ek vertel 'n storie en dan sing ek 'n liedjie wat baie mooi in dit inpas, wat als mooi opsom. En 'n geskenkie. En 'n oulike vokale geskenkie. Nou jy praat so van jou prop, maar dis eintlik meer as net 'n prop. Hy vergewe my nou as ek haar naam verkeerd uitspreek. Dis Tabitha. Tabitha. Jy het hom. Dis reg. En inderdaad is sy dan nou meer as 'n prop, sy is jou alter ego. Ja, hier is. hierdie kleurvolle kat wat hier langs my staan. Nou, hoe inkorporeer jy vir Tabitha in haar alter ego? Wat maak haar? Is dit nou soos wat jy ook vertel het en almal is mal as jy nou jou dronk alter ego. Jou dronk alter ego. Nou, waar pas hierdie enetjie in? Wel my hele show, die nuwe een, internet sensasie gaan oor ons. Jy weet, as ons op die internet is ons bietjie anders. Te verstaan, ja. Nee, want jy lewer kommentaar op 'n manier wat jy nie sal in die regte lewe nie. Dis baie makliker vir jou om iets te sê aanlyn, want dis daai veiligheid van dis net jy en dis so half nog jy's 'n bietjie geskei nog van dit. So ek voel hierdie is my alter ego is baie laf en crazy en kleurvol en very hyperactive. Baie daar buite. Very out there. Waar in die regte lewe is ek 'n bietjie meer reserved. Ek's 'n bietjie meer observerend en stil. En mense dink altyd, "Sjoe, maar sy gaan nou so hierdie clown wees wat net spring en loud is," maar in regte lewe is ek 'n bietjie rustiger. So hierdie is definitief my daai alter ego wat uitkom op internet. Slaap jy ook 18 ure 'n dag? Yes, soos hierdie luiper weer hierdie enetjie is baie energiek. Ja nee. Met 'n gehoor wat meer as uit 80% van vroumense bestaan. Hoe kan ek nou die volgende stel? Hoe balanseer jy die vroumens wees en in die buitelewe met die samelewing wees? Hoe kry jy jou gehoor in interaksies en al die dinge? As ek my vraag reg vir jou oordra, ek weet. Nee, nie heeltemal nie, jy moet hom gou weer gooi. Jy pak gereeld liggaamspositiewe onderwerpe aan en met 'n gehoor wat dan so groot meerendeels op die vroulike geslag gemik is. Hoe behartig jy dit? Wat is jou uitvinding? So, dis 'n baie mooi vraag eintlik. Ek dink ek het nie gedink jy weet vrouens word groot gemaak met
ons is in kompetisie met mekaar. Dis reg, So die ja. feit dat ek so baie vroue het wat my ondersteun is vir my wonderlik. Want ek ondersteun vroue, daar's baie vrouens wat ek opkyk na en wat soos my helde is en wat ek absoluut love. So dis vir my baie lekker dat ek dit kan wees vir ander vrouens ook. En ek dink net ons vrouens is nou moeg om fake goed te sien. Ons is moeg om meeste van ons is moeg om modelle te sien wat net regtig nie realisties is nie. En ek dink net meeste vrouens sien hulle self in my, want ek is net normaal. Ek hou van gremering, ek hou van my beauty goedjies, maar ek spandeer nie 4 ure 'n dag aan my hare en my make-up en my selluliet verwyder en ja, ek doen nie dit nie, want natuurlik is dit nie wie ek is nie. En ek dink baie meer vrouens is ook nie so nie. Ons is 'n bietjie meer rugged, jy weet. Afrikaanse vrouens, ons is sterk, ons is besig, jy's besig met die kinders, jy's besig om te werk, jy manage jou man, jy manage die huis. Jy het nie tyd om heeltyd mooi te lyk nie. Die meeste van ons het die nannies of mense wat jou kos vir maak of so nie. So, ek dink net hulle vind aanklank in dit. So mense vind aanklank in iemand in wie hulle self sien, want ek weet altyd, mense kyk nie vir my nie, hulle kyk vir hulle self. So dis net daai relevantie wat ons het met mekaar en ek met hulle, as ek hulle ontmoet, dan sê ek soos, ja, ons sal nog ons lekker pelle kan wees, want jy is ook vibrant en net natural en lekker. Maar nou moet ek sê, die manne, ek kom by, hoor, want obviously, 'n vroulike komediant, dink mense nie is snaaks. Ons altyd daai grap hoor, vroulike komediante, hulle is nie snaaks nie, of vrouens kan nie snaaks wees nie. Maar ek weet daarom nou nie so mooi van daai nie. Maar jy's nou 'n lekker man, jy weet. Dit is die stigma half in daai bedryf. Dis reg, ja. Maar ek moet sê die vrouens waar 2 jaar terug toe ek begin het, was dit net vrouens in die gehoor en nou het hulle mans begine saamsleep. So ek sou nou sê by baie van my shows is daar baie mans en hulle lag net so lekker en ek kry so baie boodskappe na die tyd wat sê ek het my man so lank terug so lekker sien lag. Hy het dit so geniet. En dis vir my so groot kompliment want dis vir my regtig lekker want ek wil nie hierdie mans moet uitgesluit voel nie want ek praat tog met hulle ook. Hulle moet ook hoor hoe klink iets uit 'n vrou. Jy gryp daai gehoor se aandag in alle geslagte na vore. Ja, en ek probeer as ek my show skryf, weet ek daar moet 'n grappie vir die manne ook wees. Hulle kan nie net daar sit en oorrol nie. Dit moet nie vir hulle ook lekker nie. En hulle moet saam met 'n vrou kom want die vrou moet 'n lekker tyd hê. So en dan moet almal 'n lekker tyd hê. So dis tog die doel. Weg van die verhoog, gee jy ook terug. Jy hou oop mikrofoon-aande vir mense om hulle talent te kom uitgooi. Jy doen mentorskap vir mense. Kan jy vir ons bietjie meer vertel oor hoe gee jy terug aan die gemeenskap? Weet jy, ek het nie baie tyd vir hierdie nie. Ek het so ruk terug bietjie so open mic ding probeer, maar nou nie. Ek voel my manier nou om terug te gee is my komedie. Mense het nodig om te lag. So wat ek gee is my tyd en jy weet enigiemand wat baie toer en shows sal vir jou sê nee, jy is die hele tyd op die pad in die eerste plek, ja. Ja, en jou energie, dis soos of jy moet so spesifiek wees op wat jy jou energie uitgee, want dit tap baie uit jou uit. So ek voel net dit is wat ek gee nou vir die mense is ek doen motiveringspraatjies baie ook. Verkieslik maar by vroue daar want dit is vir my lekker. So ek sê maar hoe kry ek my confidence en jy weet hoe om meer selfverseker te wees in jou eie lyf en daai tipe goed. En ja, so dis maar daai gedeelte en dan doen ek skryfkursusse. O ja, vertel meer, ja. Wat ek het mos nou ek het kinderboeke wat ek self publiseer. Want ek voel net sny die middelman uit. Ek sê nie publikasiehuise is nie belangrik nie, hulle is. Maar vir my werk selfpublikasie. So dit maak dat ek my boek vir goedkoper kan verkoop, maar nou dit beteken jy moet jou eie boek bemark en dis wat ek ook nou maar doen deur social media. So ek leer maar net vir mense bietjie hoe om, jy weet, uit die boks uit te dink, hoe om 'n storie bietjie met 'n draai te vat. Dis vir my baie lekker. Ek hoop eendag oor so 10 jaar wanneer ek dalk nou nie meer lus is vir die baie toer nie, dan sal ek meer skryfkursusse doen want ons moet leer om stories te vertel en mense te engage in 'n storie, want almal het 'n lekker storie. Jy het ek seker baie lekker ervarings, maar nie almal weet hoe om dit oor te dra nie. Nee, ek verstaan presies. So, ja. En met hierdie storieboeke wat jy skryf, doen jy self die illustrasies?
Nee, ek het mense wat dit Het vir jy my mense doen. wat dit vir jou doen? Ek is 'n bietjie kunstig, maar ek het gesien daar is nogal 'n ander talent. Dis 'n hoor. ander ietsie daai. Want jy moet nou hierdie ouetjie kry, hy moet nou hartseer wees, hy moet nou opgewonde En lyk. die emosies moet uitkom op die gesig. Nee, ek kan op een manier teken en dis dit. En hulle het 'n baie daai animasie mense illustrators het ongelooflike maniere om te teken. Ja. En ek het 'n meisie met wie ek werk al met my een boek Millie en Markie en ons is nou besig met boek nommer 2 van Millie en Markie en sy's ongelooflik en sy's so kreatief en sy dink ook so anders bietjie aan die prentjies. Want met kinderboeke die prentjie vertel tog ook maar die storie. So, dis belangrik. Ek gaan nou nie probeer om dit self te doen. Ek het 'n vraag aan almal wie in daai bank beland wat ek aan hulle vra en ek wil hom graag nou aan jou vra. Voordat jy op die verhoog gaan, het jy een of ander 'n ritueel, 'n bygeloof, 'n superstition if you must, van iets wat jy moet doen voordat jy op die verhoog gaan, voordat jy in jou vertoning ingaan, om seker te maak hierdie ding gaan regloop. Is daar so ietsie wat jy doen? Ja. Ek is nogals nuuskierig. Ek moet nou eintlik jou ander podcast kyk want ek's nogals nuuskierig om te sien wat die ander mense sê wat hulle doen. Ja, jy's welkom. bietjie Daar's al 'n gaan paar kyk. interessante goed wat daar uitgekom het. Ja, ek sal dit regtig gaan kyk. Wat ek doen is 'n halfuur voor my show, ek sê ook in my tech rider, sê ek niemand mag my pla nie. Dis Jy reg, mag ja. nie in my kamer inkom nie. Ek kort Sê stilte. ek het jou watertjie en jou chokkies en jou alles daar. Kyk, ek sien die opset, ja. My walprei. Ja, nee, my kaviaar. En enigste persoon wat kan inkom is my man want hy hou my rustig. Maar jene, daar's niks erger as 'n dronk event manager wat nou daar inbars en jou En sommer 3 mense saam met hom Ja, inbring nee, daar. gou 'n foto 5 minute voor die show. Nee, so my deur is toe. Dit is 'n groot ding en dan doen ek my asemhalingsoefeninge en in my kop gaan ek deur die hele ding. Okay. Ek gaan hom punt vir punt. Jy speel die show deur jou kop. Ja. Ek verstaan beter, ja. Ek gaan hom deur en dan dink ek en dan 2 dink ek, waar is ek nou? As ek nou in Bloemfontein is, dan moet ek weet dis 'n Bloemfontein gehoor. So ek kan nie altyd 'n Kaapstad grap. Hier kom In gebruik jy, Bloemfontein dit maak gaan nie nie. werk hier nie, nee. Ja, so dan dink ek, hoe kan ek hom bietjie aanpas? Hoe trek jy Bloemfontein mense aan? Wat's goed wat julle sê? Jy weet wat's spesifiek aan julle? En dan net in my kop sê ek vir myself, okay, daai gedeelte van die show gaan ek hierdie verander, bietjie daar verander. Ja, dis wat ek Kom doen. daai analitiese brein van julle Ja. mooi na vore. Ja, want dit gaan oor die gehoor. Hulle moet dit geniet Ja. en aanklank vind. So ja. Ons voorlaaste vraagie. Ek vra altyd vir raad. As jy nou moet indink daar's nou 'n jong aspirante, opkomende komediant, 'n jong individu wat dalk nou hierdie veld wil betree en jy kom vir hom of haar een stukkie advies gee. Wat sal dit wees? Sjoe. Ek het vir Skalk Poseidon hierdie eintlik gevra O, toe ek so ja? begin het. Ja? En hy het net vir my gesê, jou beste ding wat jy kan doen is om soveel as moontlik te show as wat jy kan. Want dit is waar jy jou beste ervaring kry. So, ek sou dit ook sê, maar dan saam met dit sal ek sê is wees true to you. Want as jy nie uit jou eie mond uit praat nie, as jy 'n grappie vat wat iemand anders vir jou vertel het en jy sê dit, dan gaan dit glad nie natuurlik lyk Wees nie. reg aan jouself. Ja. Wees reg. Jy moet jou eie opinie sê en al is dit crazy, sê dit. Want jy kan daarmee wegkom, ja. Jy kan daarmee wegkom want jy's 'n komediant. Ja. Wees net slim en my ander ding is hierdie is iets wat Barry Hilton gesê het. My cousin. Ja, maar ja. Hy het gesê if you keep it clean, you'll remain on the scene. Dis mooi. En Dis ek mooi. smaal met dit. Ek vloek so 'n paar keer in my vertoning, maar niks van my grappe is bar of En onder onder die die rok belt nie of nie. iets van Ja, daardie, en ja. ek dink dit is 'n ding waar mense dit regtig die pot mis, is hulle maak hierdie skokkende vuil grappe en ja, party En dis nie mense hou styf, van dis nie 'n stylvol nie. nee, ja, die eerste 2 keer is dit nou snaaks, maar nou na jaar 5, hoeveel keer kan jy nou 'n beltgrap maak? Jy weet, so ek dink net dit is my groot tips. Mel, en dan ten slotte, wat's volgende in die wêreld van Mel die storieverteller? Jy het nou genoem so jy vat nou die musiek aan en jy sing nou en al die klasse Ons van goed. probeer, jong. Is daar 'n moontlikheid van 'n album?
Nee. Die liedjies, die mense love die liedjies, so nou sit ek maar die liedjies op Spotify. Ja, so jy sê op Spotify. Hoorie, dit is 'n Ja. mission. Dalk moet julle mense wat werk met dit my help, maar ek het nou so deur 'n platform gegaan om net my liedjie op Spotify en iTunes te kry. Welkom by my show. En ek het tot 'n musiekvideo geneem vir die liedjie. En ag, die mense geniet dit, maar ek dink nie ek sal nou 'n hele album maak nie, maar never say never now. Ja, You daar kan never net so know. enkel snit iewers te inwerk, wie weet. Ja, Ja. dalk ek het nou die proses nogals baie geniet. So Ja. mense weet nooit, maar daar's so baie sangers en En, ek sê soos weet jy, ek weet nie of ek nou nog 'n vis in hulle pond wil wees nie. Laat hulle nou maar 'n bietjie hulle ding Ek doen. voel is veilig om te sê aangesien jy hou van skryf 'n autobiografie. So dalk as ek eendag 70 is en nou regtig geleef het. Aha, en dan maak jy hom. Ja, dan dan sal maak ek jy hom. hom maak. Ja, as iemand hom wil lees. Dis reg. Closing thoughts, Mel. Enigiets wat jy wil sê, enigiets wat jy nog wil noem, enigiets wat jy wil bylas. Nee, ek dink my groot ding is altyd wat ek wil sê is as iemand nou tot hier geluister het, Ek is vertrou hulle sal. Kom Ja, nou, kom baie nou. interessant. Is jy weet, ek het altyd gewag vir iemand om vir my 'n ja te gee. Mhm. En daar was 'n tyd toe ek net besluit het, ek gee nou vir myself 'n ja en ek maak my eie verhoog. En ek het dit gedoen op TikTok en ek het dit toe gedoen in teaters. Oh, baby. Niemand het gesê, "O, ons boek jou hier en dit doen dit vir my nie." Ek het dit vir myself gedoen en dit is hoe jy dit gaan maak. Want baie mense sê altyd, "Maar jy's so lucky." Nee, ek het baie hard gewerk om te weet waar ek nou is en dit was 'n droom van my en ek het regtig dit maak realiseer. So ja. Dis mooi. Jy kan dit doen. Dankie vir daai. Dankie vir daai. Dis regtig pragtig. Mel, dankie. Dit was dan 'n nou heerlike chat. Mel die storieverteller wat by ons in die Potgooi ateljee kom kuier het. Dankie vir jou malligheid, dankie vir jou wysheid. Van ons kant af gaan ons jou verseker dophou. Jy's altyd weer welkom om by ons 'n draai te kom maak. Ek sal eintlik daarvan hou as ons so oor 'n jaar of wat ook al weer bietjie gesels Ja, kan maar hè. ons kyk hoe ons so groei. Hoor, dalk het jy 'n album uit. Dan luister ons hom hier so you never know. Baie dankie Mel. Totsiens.